Goeiemôre vriende. Ek wil julle alkeen 'n baie geseënde Sabbat toewens. Baie welkom by vandag se lesstudie. Ons is besig met 'n wonderlike reeks lesse oor die Bybel. Ek dink dit het op 'n baie gepaste tyd gekom. Vandag se die reeks vir hierdie week is hoe Jesus en die apostels die Bybel verstaan het. En ons gaan vir Christel Dilly vra om vir ons die gebed te doen. Kom ons bid saam. Almagtige God en hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg van 'n Sabbat waar ons opnuut rus kan vind aan U voete. Seën U woord deur hierdie lesstudie en lê dit vas in ons harte en verstande en wees ook met leraar wat die les aanbied en met elke persoon wat die voorreg het om dit te kan kyk. Ons bid ook vir die wat minder bevoorreg is en vra dat U ook met hulle sal wees vandag. In Jesus naam. Amen. Amen. Geliefdes, ons het vandag 'n spesiale groep mense wat vir ons die Bybelverse gaan lees. Dit is al ons doopelinge die afgelope paar maande. En dan het ek ook twee spesiale jong mense daarvan Langhoven van Park, die Potgieter broers, hulle is ook deel van ons groep vandag. So ons gaan begin met ons geheeteks. Dis Matteus hoofstuk 4 vers 4. En Marlene Becker gaan vir ons daai gedeelte lees. Matteus 4 vers 4. Maar hy antwoord en sê, daar is geskrywe, die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat deur die mond van God uitgaan. Baie dankie Marlene. So Jesus, toe hy deur die Satan versoek is, het oor en oor geantwoord, daar staan geskrywe. Hy het nie self probeer antwoord nie, en ek dink dit is 'n baie goeie voorbeeld vir ons. So kom ons kyk 'n bietjie na hierdie gedeelte in Matteus hoofstuk 4. Onthou dit was na Jesus se doop. Daar in die woestyn was hy 40 dae sonder kos en het was 'n tyd van gebed. Toe is Jesus deur die Gees weggelei die woestyn in om versoek te word deur die duiwel. En nadat hy 40 dae en 40 nagte gevas het, het hy naderhand honger geword. En die versoeker het na hom gekom en gesê, nou ek wil vir u vra, dink u die versoeker kom na ons toe? Definitief, en wat van in die laaste dae? Ek dink meer as ooit. So ons moet God se woord in ons harte bære, sodat ons ook kan antwoord met 'n daar staan geskrywe. As u die seun van God is, sê dat hierdie klippe brode word, maar hy antwoord en sê, daar is geskrywe. Die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat deur die mond van God uitgaan. Toe neem die duiwel hom saam na die heilige stad en laat hom op die dak van die tempel staan en sê vir hom, as u die seun van God is, werp u self af, want daar is geskrywe. En wat interessant is, Satan probeer nou 'n taktiek en hy vat 'n stuk van die skrif. Maar as ons mooi lees, sal ons sien hy het 'n stukkie uitgelaat. Hy sal sy engele bevel gee aangaande u en hulle sal u op die hande dra sodat u nie miskien u voet teen 'n klip stamp nie. Maar hy het dit nie klaar gemaak nie. Jesus sê vir hom, daar is ook geskrywe. Jy mag die Here jou God nie versoek nie. So Jesus kom en hy antwoord met skrif. Weer neem die duiwel hom saam na 'n baie hoë berg en wys hom al die koninkryke van die wêreld en hulle heerlikheid en sê vir hom, al hierdie dinge sal ek aan u gee as u neerval en my aanbid. Toe sê Jesus vir hom, gaan weg Satan, want daar is geskrywe. So dis die derde keer wat Jesus dit sê, die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. Daarna die duiwel hom laat staan
en daar het engele gekom en hom gedien. So geliefdes, kom ons bere die woord van die Here in ons harte. En wanneer Satan kom om ons te versoek, om ons te mislei, kan ons sê, daar staan geskrywe. En mag die eet van die woord vir ons belangriker wees as die eet van die vleeslike voedsel. Ons gaan nou na maandag toe, Jesus en die wet. So ons het 3 verse hierbo. Dis Matteus hoofstuk 5 vers 17 tot 20 en dan is daar Matteus 22 vers 29 en Matteus 23 vers 2 en 3. So Hannah Roro en Danel Dekker en Nadia Hield. Sy was de Villiers. Sy is in Argentinië. So hierdie boodskapie van haar kom van Argentinië af. So kom ons laat die 3 van hulle dan lees asseblief. Dankie. Matthew 5 verse 17 to 20. Do not think that I came to destroy the law or the prophets. I did not come to destroy but to fulfill. For assuredly I say to you, till heaven and earth pass away, one jot or one tittle by no means pass from the law till all is fulfilled. Whoever therefore breaks one of the least of these commandments and teaches men so, shall be called least in the kingdom of heaven. But whoever does and teaches them, he shall be called great in the kingdom of heaven. For I say to you that unless your righteousness exceeds the righteousness of the scribes and Pharisees, you will by no means enter the kingdom of heaven. Matteus 22 vers 29. Toe antwoord Jesus en sê vir hulle, julle dwaal, omdat julle die skrifte nie ken nie, en ook nie die krag van God nie. Toe het Jesus die menigte en sy disippels toegespreek en gesê, die skrifgeleerdes en die fariseers het die gesag om die wet van Moses te vertolk. Julle moet alles doen en onderhou wat hulle vir julle sê, maar hulle voorbeeld moet julle nie navolg nie, want hulle doen self nie wat hulle sê nie. Baie dankie. So wat sê Jesus in die kontekste? Jesus het sy disippels geleer om aan die woord van God en aan die gebooie gehoorsaam te wees. Daar is nooit 'n aanduiding dat hy die autoriteit of belangrikheid van die skrif betwyfel het nie. Inteendeel, hy het gedurig daarna as die bron van goddelike gesag bewys. En die Sadduseërs, aan die Sadduseërs het hy gesê, julle dwaal omdat julle die skrifte nie ken nie en ook nie die krag van God nie. Ek dink daar is 'n parallelisme daar betrokke, want die skrifte bevat die krag van God. Daar is 'n sitaat in die Gees en Profesie wat sê, dieselfde krag waarmee God geskep het, toe hy die aarde gemaak het, is in hierdie boek. So geliefdes, een ding wat ons nooit moet nalaat, is om die woord van die Here in te neem, bestudeer dit. Elke dag. Nou gaan ons kyk na Matteus 22 vers 37 tot 40. Matteus 22 vers 37 tot 40. En Bianca de Tooi gaan vir ons daai stukkie lees. Matteus 22 vers 37 tot 40. En Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. Baie dankie. So as ons hierso kyk sal ons sien, die vraag het na Jesus toe gekom. Wat is die groot gebod in die wet? Dis vers 36. En Jesus sê vir hom,
Je Here jou God lief hê en jou naaste soos jouself. So beteken dit daar is net twee gebooie? Nee. Ons moet onthou die wet van God, die 10 gebooie, is op 2 kliptafels geskryf. En as ons kyk na die eerste 4 gebooie, dit is liefde tot God. Dit is daai vertikale verhouding. En dan die laaste 6 gebooie, dit is liefde tot jou naaste, die horisontale verhouding. En dan is dit so mooi waar vers 40 sê, aan hierdie 2 gebooie, dis liefde tot God, liefde tot jou naaste, daai 2 beginsels, hang die hele wet en die profete. So alles hang aan daai 2 beginsels. Hier is 'n sitaat die onder op maandag se gedeelte. Dit sê hy Christus het die skrifte as onteenseglike gesag aanvaar en ons moet dit ook doen. Die Bybel moet as die woord van die ewige God as die einde van alle geskille en die grondslag van alle geloof voorgehou word. Ek dink, jy is bewus van situasies, miskien is dit in sport of in die hof, waar 'n wetboek nader getrek moet word, om iets uit te sorteer. En dan moet die mens sê, goed, daar staan het, daar is die antwoord. Net so, is Godse woord, dis die een wat bo alle ander is, is daar om alle geskille uit te sorteer en die grondslag van ons hele lewe. So ek wil u bemoedig, moenie op die eie opinie staat maak nie, maar gaan na die woord en dit moet wees daar staan geskrywe. Wat ook vir my baie interessant is, is dat as ons lees in Koning van die Eeuwe, sal ons sien toe Jesus 'n kind was, het hy maar baie opdraande gekry, hy was nie populêr nie, baie keer wou ander kinders gehad het, hy moet verkeerde dinge doen, en hy het elke keer net geantwoord, daar staan geskrywe, daar staan geskrywe. Hy het van kindsbeen af, het hy die woord geleer, Maria het het vir hom geleer, hy het het in sy hart gebere, ons onthou toe hy 12 jaar oud was, wat eintlik maar nog baie jonk is, het hy met die hoogsgeleerde manne by die tempel geredeneer en hulle was verbaas om te sien hoeveel hierdie kind weet. En ek wil graag vandag vir ons ouers ook vra, leer julle kinders die Bybel? Daar is soveel ander dinge nou om ons kinders se aandag af te trek, maar neem die tyd elke dag om die woord van God vir hulle te lees. Dit sal hulle dra. En dan wil ons nou 'n bietjie kyk na Dinsdag se gedeelte. Ons gaan kyk na Lukas hoofstuk 24. Lukas 24. Nou, hierdie is 'n pragtige verhaal waar ons lees vanaf vers 13 is die verhaal van die Emmausgangers. So kom ons lees die eerste stukkie. En 2 van hulle was dieselfde dag op pad na 'n dorp wat 8 myl van Jerusalem af was met die naam van Emmaus. En hulle was in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat voorgeval het. En terwyl hulle praat en mekaar ondervra, kom Jesus self nader en loop met hulle saam. Maar hulle oë is weerhou, sodat hulle hom nie kon herken nie. En hulle toe daar in gesprek getree. En wat baie interessant is, is hoe Jesus toe hierdie 2 manne benader het. So ek gaan vra dat Alwyn van Heerden vir ons Lukas 24 vers 27 sal lees.
En hy het begin van Moses en al die profete af, en vir hulle uitgelê in al die skrifte die dinge wat op hom betrekking het. Baie dankie. Nou, wat was die effek gewees van hierdie Bybelstudie wat hulle gehad het? Julle sal onthou, toe hulle aan die ander kant kom, toe hulle die brood breek, toe hulle Jesus herken, en toe Jesus verdwyn. En dan kan ons kyk hierso na Lukas 24 vers 32. En Joubert Potgieter gaan dit vir ons lees. 24 vers 32. En hulle sê vir mekaar, was ons hart nie brandende in ons, toe hy met ons op die pad gepraat en vir ons die skrifte uitgeleed nie. Baie dankie. Wanneer laas het u hart gebrand, nadat u die Bybel gelees het? Gebrand van opgewondenheid, 'n vlam binne in u. Dis wat met hierdie twee mense gebeur het. En wat Jesus gedoen het, is hy het begin by Moses, dis in die begin, en hy het reg deur gegaan, onthou, hulle het net die Ou Testament daai tyd gehad, en hy het reg deur gegaan, en alles gewys oor homself, en toe het hulle besef, dat Jesus die Messias was, en wat interessant is, Jesus kon maklik vir hulle gesê het, heel aan die begin van hulle reis saam, ek is Jesus, hier sê, kyk, ek het opgestaan, maar Jesus wou juist hê, dat hulle geloof in die skrif versterk moet word. En daar is baie mense deesdae in die Christenwêreld, hulle soek tekens en wonders, hulle soek iets wat hulle kan beleef, iets wat hulle kan ervaar, iets wat hulle kan sien en voel. Maar Jesus het homself eindelijk weggehou, homself verberg en die woord aan hulle gebring. En dit is wat hulle in die toekoms gedra het. En ons het dieselfde woord, inteendeel ons het nog meer, ons het nou die Nuwe Testament by. Geliefdes, ons is so geseend. En ek wil net ook dit by sê, dat sonder die Ou Testament, dan kan ons nie sien, dat Jesus die vervulling is van al die beloftes, al die profetieë. So moet nooit die Ou Testament afsny. Daar is, ek wil hulle boeke noem, wat een mens raakloop, dis net die Nuwe Testament. Miskien is daar een of twee ander boeke by. Geliefdes, dis nie die Bybel nie. Die Bybel is die 66 boeke, 39 in die Ou Testament, 27 in die Nuwe Testament. Maak seker, jy het 'n Bybel waaruit jy kan lees. En nou gaan ons bietjie kyk na Woensdag. Hoe het Jesus die oorsprong en geskiedenis van die Bybel verstaan? Jesus het geleer dat die Bybel die woord van God is, omdat het sê wat God sê. Die oorsprong daarvan word in God gevind, en daarom bevat het die hoogste gesag vir elke aspek van die lewe. God het dwars deur die geskiedenis, deur die Bybel, sy wil aan die mensdom bekend gemaak. Ons gaan nou na daai verse kyk. Maar miskien kan ons kyk na Matteus 19 vers 4 en 5. Matteus 19 vers 4 en 5. En hy antwoord hulle en sê, het julle nie gelees dat hy, wat hulle gemaak het, hulle van die begin af man en vrou gemaak het nie? En gesê het, om hierdie rede sal die man sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aankleef, en hulle twee sal een vlees wees. So dit verwys na 'n aanhaling wat deur Moses geskryf was. Onthou, dit was daar in Genesis hoofstuk 2. En dan Jesus sê, die skrif sê, sodoende bevestig hy, dis Jesus, dat dit wat in
wat die auteur van Genesis geskryf het, eindelijk die skepperse woord is. So, as ons na al die verse gaan kyk, gaan ons sien hoe Jesus die skrif gesien het. Dis die woord van God. En nie een van ons het die reg om hierdie woorde af te bring na 'n menslike vlak toe. Hierdie woorde kom van God af. So ons gaan nou vir 5 persone hier geleentheid gee om vir ons te lees. En ja, ons doopdienste was baie spesiaal. Van die persone was eerste keer wat hulle daai besluit gemaak het om Jesus te volg. En daar was ook 'n paar persone wat gevoel het hulle wil hulle lewens hertoewy aan die Here en weer deur die watergraf gaan. En ons het vir Louise van Heerden, Johan Janse van Rensburg, Brechta Janse van Rensburg en dan Tanya Anet Malherbe. Was 'n pragtige doop daar in Betuli. En ja, Tanya Anet, sy is oud nie, sy is baie wys. En wonderlike mens, bly daar op Reddersburg. En dan het ons vir die Wette Klerk, is Tannie Marie Loots se dogter, en die ander dogter is Ilse Olivier, sy sal nou vir ons lees, en hulle het van ver af gekom, ons het 'n speciale doopdiens daar op die plaas, by Oom Arthur en Tannie Erstie gehad, op Lilydale, naby Tromsburg, in die begin van die jaar, en hulle het hulle lewens ook hertoegewy, en die Wet is in Denemarke op die oomblik. So baie dankie vir julle elkeen wat hierdie stukkie saam gelees het. So ons gaan nou begin met Matteus hoofstuk 12 vers 3 en 4 en dan sal hulle volg op mekaar. Maar hy sê vir hulle, het julle nie gelees wat Dawid gedoen het nie, toe hy en die wat saam met hom was, honger gehad het, hoe hy in die huis van God gegaan en die toonbrood geëet het, wat vir hom en die wat saam met hom was, nie geoorloof was om te eet nie, maar net vir die priester alleen. Baie dankie, dan is het Markus 10 vers 6 tot 8. Markus 10 vers 6 tot 8. Maar van die begin van die skepping af het God hulle man en vrou gemaak. Om hierdie rede sal die man sy vader en moeder verlaat en sy vrou aankleef en hulle twee sal een vlees word, sodat hulle nie meer twee is nie, maar een vlees. Dankie. En die volgende is Lukas 4 vers 25 tot 27. Lukas 4 vers 25 tot 27. Maar ek sê vir julle met waarheid, daar was baie weduwees in Israel in die dae van Elia, toe die hemel toegesluit was, 3 jaar en 6 maande lank, toe daar 'n groot hongersnood gekom het in die hele land, en na nie een van hulle is Elia gestuur nie, behalwe na Sarfat in Sidon, na 'n weduwee. En daar was baie melaatses in Israel in die tyd van Elisa, die profeet, en nie een van hulle is gereinig nie, behalwe na Aman, die Syrier. Dankie. En dan het ons Lukas 11 vers 51 deur Tanya Net. Van die bloed van Abel af tot op die bloed van Zacharia, wat omgekom het tussen die reekaltaar en die huis van God. Ja, ek sê vir julle, dit sal afgeëis word van hierdie geslag. Dankie, en dan het ons Matteus 24 vers 38 deur die Wet te klerk. Matteus 24 vers 38.
want net soos hulle was in die dag voor die sondvloed, toe hulle geëet en gedrink het, getrou en in die huwelik uitgegee het, tot op die dag dat Noag in die ark ingegaan het. Baie dankie. So die vraag is, hoe het Jesus die historiese persone en gebeurtenisse in die Bybel hier verstaan? Jesus het konsekwent Ou-testamentiese mense, plekke en gebeurtenisse as historiese waarhede hanteer. Hy verwys na Genesis 1 en 2, na Abel in Genesis 4, na David wat die toonbrode geëet het en Elisa en ander historiese figure. Hy het herhaaldelik van die leiding van die profete van ouds gepraat. Dis Matteus 5, 13, 23, Markus 6. As deel van 'n waarskuwingsboodskap beskryf Jesus ook die dae van Noag. En dis Matteus 24 vers 38 en 39 waar dit praat van die sonvloed. Alles dui daarop dat Jesus na hierdie magtige oordeelsoptrede van God as 'n historiese gebeurtenis verwys het. So geliefdes, as Jesus die skrif as die woord van God beskou het, as histories waar, as feitlik, wie is ons om dit enigiets minder te maak? Ongelukkig daar soveel sogenaamde geleerde mense in die wêreld en baie van hulle sogenaamde teoloë wat die Bybel afskiet. En dis nou maar net 'n storie. Mens kan sien hoe Satan so slinks te werk gaan. In die donker middeleeue het hy alles in sy vermoë gedoen om die Bybel tot niet te maak, te vernietig, maar hy kon nie daaraan slaag nie. En nou sê hy, goed, nee, jy kan maar 'n Bybel besit, maar dit is maar net 'n ou storie. En op daai manier verloor die woord sy krag. En my gebed is dat ons in die tyd waarin ons nou lewe, soos nooit tevore, hierdie Bybel sal waardeer as woorde van ons hemelse God, en dat ons hulle met groot liefde en erns sal inneem elke dag. En dan, die onderrigse gedeelte, is die apostels en die Bybel. Die Nuwe Testament skrywers het die Bybel op dieselfde wyse as Jesus benader, wat leerstellings, die sedeleer en die vervulling van die profesie betref, was die Ou Testament vir hulle die gesaghebbende woord van God. Ons vind niks nêrens waar hierdie manne iets gesê of gedoen het wat die gesag of geloofwaardigheid van enige deel van die Bybel betwis nie. En dis baie belangrik. So Jesus het die skrif as die woord van God beskou en net so ook Jesus se volgelinge die apostels. So ons wat nou lewe, moet ek wel amper sê 'n herlewing ervaar om te sê hierdie is God se woord en dis heilig. So ons gaan nou na die volgende vier skrifgedeeltes kyk. Die vraag is, wat leer ons uit die verse hieronder oor hoe die apostels die gesag van God se woord verstaan het? So ons gaan vir Ilse Olivier vra om Handelinge hoofstuk 4 vers 24 tot 26 te lees, en sy is daar in Pretoria. Handelinge 4 vers 24 tot 26. En toe hulle dit hoor, het hulle eendragtig die stem tot God verhef en gesê: Here, U is die God wat die hemel en die aarde en die see en alles wat daarin is gemaak het, wat deur die mond van U knegt Dawid gesê het: Waarom het die nasies gewoed en die volke nietige dinge bedink? Die konings van die aarde
het saam gestem, en die owerstes het saam vergader, teen die Here en teen sy gesalfde. Baie dankie. En dan het ons Handelinge 13 vers 32 tot 36, Werner Venter gaan vir ons daar lees. Handelinge 13 vers 32 tot 36. En ons bring julle die goeie tyding van die belofte wat aan die vaders toegedoen is, dat God dit aan ons, hulle kinders, vervul het deur Jesus op te wek, soos daar ook in die tweede psalm geskrywe is. U is my seun, vandag het ek u gegenereer, en dat hy hom opgewek het uit die dode, sodat hy nie meer tot verderwing sou terugkeer nie. Het hy so gespreek, ek sal aan julle gee die heilige weldade van Dawid wat betroubaar is. Daarom sê hy ook op 'n ander plek, u sal u heilige nie oorgee om verderwing te sien nie, want Dawid het ontslaap, nadat hy sy eie geslag volgens die raad van God gedien het, en is by sy vader weggelê en het verderwing gesien. Baie dankie. En dan Romeine 9 vers 17 deur Felicia. Want die skrif sê aan Farao, juis hiervoor het ek jou laat optree, dat ek in jou my krag kan toon en dat my naam verkondig kan word op die hele aarde. En dan die laaste is Galasiërs 3 vers 8 deur Nadia Potgieter. Galasiërs 3 vers 8. En die skrif wat vooruitgesien het, dat God die heidene uit die geloof sou regverdig, het vooraf aan Abraham die evangelie verkondig met die woorde, in jou sal al die volke geseën word. Baie dankie. So dit sê hierso, let op hoe in hierdie verse die skrif met die stem van God ooreenstem. In Handelinge 4, net voordat hulle die Heilige Gees ontvang het, die apostels God vir die bevryding van Petrus en Johannes geloof, want hulle was in die tronk gewees. In hulle lofprysing verhef hulle hul stemme en herken God as die skepper, omdat hy deur Dawid, sy dienskneg, gepraat het. Met ander woorde, Dawid se woorde is God se woorde. In Handelinge 13 vers 32 tot 36 verwys Paulus weer na Dawid, maar sy woorde word aan God toegedig, want vers 32 sê, die belofte wat aan die vaders gedoen is. In Romeine 9 17, waar daar verwag word dat God die onderwerp sou wees, gebruik Paulus die woord skrif, en sê, want die skrif sê aan Farao, wat eindelijk vertolk kan word as want God sê aan Farao. In Galasiërs 3 vers 8 word die onderwerp skrif in die plek van God gebruik, wat toon hoe naby verwant die woord van God aan God self is. Dit is immers waar dat die Nuwe Testamentiese skrywers eenparig op die Ou Testament as die woord van God gesteun het. Daar is honderde aanhalings uit die Ou Testament en die Nuwe Testament. Een skrifgeleerde het 'n lys van 2688 spesifieke verwysings saamgestel. 400 uit Jesaja, 370 uit die Psalms, 220 uit Exodus ensovoorts. As daar by hierdie lys sinspelings, temas en beweegredes of motiewe bygevoeg sou word, sou die lys aansienlik langer wees. Die boeke van die Nuwe Testament is vol verwysing na die Ou Testamentiese profesieë, wat dikwels deur die frase soos geskrywe is, voorafgegaan word. Al hierdie bevestig dat die Ou Testamentiese skrif die fundament is waarop die leringe van Jesus en die profete gegrond is. En ek weet daar is ook 'n neiging waar mense nie belangstel in die Ou Testament. Dalk het hulle 'n Bybel met die 66 boeke, maar hulle verkies om net die Nuwe Testament te lees. En dit is belangrik. Ons moet die Nuwe Testament lees.
maar maak zeker dat u ook die Oude Testament lees. Want as baie dinge, onder andere die skepping, wat so mooi uitgebeeld word in die Oude Testament, en dit is iets wat ook nou in gedrang kom, dat mense nie meer glo in die skepping nie. En as ek net dink aan die boek Openbaring, wat ons nou die afgelope paar weke deurgegaan het in die oordenking, die boek Daniël is die sleutel om Openbaring te verstaan. So, geliefdes, kom ons maak seker dat ons elke dag tyd in Godse woord spandeer. En daar is sulke wonderlike leesplanne wat 'n mens kan volg. Ons het natuurlik ons lesstudie elke dag wat ons lei in 'n dieper verhouding met die Here om dieper Bybelstudie te doen. En ek vertrou dat ons elke een met nuwe ywer die Bybel gaan lees. Ons gaan nou afsluit hierso met Vrydagse gedeelte. Hier is een gedeelte uit die koning van die eeuwe, dit sê, die mens dink hy is slimmer as die woord van God, selfs wyser as God self. En in plaas daarvan, om hulle op die onbeweegbare fundament van Godse woord te verlaat, en alles daar volgens te toets, ondersoek hulle die woord volgens hulle eie idees van die wetenskap en die natuur. En as dit nie met hulle wetenskaplike kennis ooreenstem nie, word dit as ongeloofwaardig beskou. En dit is baie hartseer, en dit is wat ongelukkig deesdae in ons skole en universiteite geleer word. En dan is daar nog 'n sitaat hier uit Fundamentals of Christian Education. Diegene wat die wysheid en doelstellinge van God, soos dit in sy woord geopenbaar word, die beste bestudeer, word manne en vroue wat verstandelik uitstyg. Nou, geliefdes, as 'n mens jou IQ wil verhoog, bestudeer die Bybel. En hulle word saam met die groot opvoeder, Jesus Christus, bekwame werktuie. Christus het die woorde van waarheid aan sy volk gegee, en hulle word allemaal geroep om deel te neem, om dit aan die wêreld bekend te maak. Geen heiligmaking kan sonder die waarheid die woord plaasvind nie. So ons word geregverdig deur die bloed van Jesus. Dan is daar heiligmaking, en dit is belangrik om tyd in die skrif te spandeer. Jy weet dat daar is sulke mooi stukke in die Bybel, en ek weet my kinders van kleins af het ons hulle probeer leer, en as 'n mens weet jonk is, dan is jou brein soos 'n spons, en het neem soveel makliker dinge op. Maar selfs as 'n mens ouer is, iemand het hierdie afgelope week vir my gevra, hulle sukkel om jy weet die skrif in te neem en te onthou, en daar is pragtige dinge wat jy aanlyn kan kry. Daar is ook apps. Een wat ek kan onthou is Scripture Typer. So kyk 'n bietjie hoe om die skrif te memoriseer. Daar is wonderlike programmetjies wat 'n mens kan gebruik om te help om die skrif te onthou. Geen heiligmaking kan sonder die waarheid, die woord, plaasvind nie. Daarom, hoe noodsaaklik is dit nie, dat dit deur almal begryp moet word nie. So dis een ding om die Bybel te lees, dan is daar om het te memoriseer, en dan wat wonderlik is, is om Bybelstudie te doen, om saam met God op reis te gaan in sy woord, en om te vra om mense te lei na dieper dinge oor hom. En weet jy, dis ongelooflik, 'n mens kan nie die Bybel uitput nie. Dit is eenvoudig genoeg vir 'n kind om te verstaan. Ek wil amper sê, dit is soos 'n swembad, daar is 'n vlakkant waar die kindertjies kan swem en baljaar,
En dan is daar die diepkant, wat so diep is, dat niemand die onderkant kan raken. Dit is die woord van ons God. En mag u een nieuwe ervaring met die Bijbel hê. Kom ons bid saam. Lieve Heer, baie dankie vir die tyd wat ons saam kon spandeer het in die woord. Here, dankie dat hierdie u woorde is. Help ons om met nieuwe liefde ons Bijbels op te neem, met nieuwe ijver te lees, te soek, te bere. En Here, ons weet, dat is die woord wat ons gaan deerdra. Ek plaas my vriende elkeen in die hande, Here, seën hulle en hulle hou hulle asseblief baie nabij aan u sy. Ek vra het in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het en ons sien mekaar dan die Here wil 11:00 vir die diens. Mooi sabbat vir jy.